Goeienaand, Dr. Hofmans. Ek is bewus daarvan dat ek is in 'n onderhoud, maar ek wil graag my tourguides in hierdie onderhoud leer. Dankie. My naam is Latita Mleleni en ek is 26 jaar oud. Ek woon in Kaapstad, Luzuko Park. Ek studeer tans grondslagfase onderwys aan universiteit in Woonskap. In Weeskap. Ek kan goed met mense praat. Ek luister mooi en ek werk goed saam met ander. Ek is ook vriendelik. Ek kan maklik aanpas by verskillende plekke en mense. Ek neem te veel verantwoordelikheid. Ek sal ander mense se werk doen hulle dit nie doen nie. Ek is bang om voor 'n groep mense te praat omdat ek sukkel om my woorde mooi te kies. Ek twyfel soms aan myself, aan my besluit. Ek hou daarvan om met mense te gesels, om tyd saam met my familie deur te bring omdat hulle vir my belangrik is. Ek hou ook daarvan om nuwe plekke te besoek om en nuwe ding te leer. Ek hou daarvan om ander mense te help en ek 'n verskil te maak. Ek wil my graad in grondslagfase onderwys klaarmaak. My planne is om 'n opwoorde te word en ek wil graag by 'n kantoor werk as 'n curriculum ontwikkelaar of 'n fasiliteerder. So, ek besluit om verder te studeer. Ek wil ook ander manier kry om geld te maak, soos om in besighede te belle of YouTube kanaal te begin waar ek lesse aanbied. My ma is my rolmodel. Sy werk hard, gee nooit op nie en is baie geduldig. Sy het my geleer om vir myself te sorg en ander te behandel. Sy het my goed opgevoed en ek wil graag my kinders eendag net so groot maak. Baie dankie, Dr. Hofmans.